Baie welkom en dankie dat julle inskakel en ons is bezig om te gesels oor die grondwet van die Koninkryk van God en ons is in Matteus 6. Wanneer jy kom by Matteus 6, dan kom sê Jesus, wanneer julle gee, wanneer julle bid en wanneer julle vas. As julle gee, as julle bid, as julle vas. So Jesus kom en hy sê, luister, hierdie is een normale deel van ons verhouding met die Here. Nou, meeste Christene, as jy met hulle praat, dan het hulle geen probleem daarmee om te sê, hoorie, maar bid is een wesenlike deel van my verhouding met die Here nie. Maar die oomblik wanneer hy begin praat oor gee, en die oomblik wanneer hy begin praat oor vas, dan denk mense, nee, maar hoorie, maar is dit dan belangrijk in my verhouding met die Here? Maak dit saak. Jesus het kom sê, dit maak saak. Al drie hierdie dinge maak saak. So Jesus vat het as een given, dat ons sal gee, dat ons vrygewige mense sal wees, dat ons ons tiende sal gee, vir die kerk sal gee, en arme sal help, en sal ondersteun. En dan vat hy dit ook as een given, dat ons sal vas. Nou, die oomblik wanneer jy met Christene praat oor vas, dan sê hulle, hoorie, maar ek toch vas ons ook. Ek weet die moslems vas met Ramadan, hoorie, dit is een wesenlike deel van jou verhouding met die Here. En daar moet geleenthede wees waar die Here jou sal lei en vir jou sal sê, maar dis nou tyd om 'n bietjie te vas. Nou wanneer Jesus hier praat, is daar groot raamwerke waarmee hy werk en hy sê 6 vers 1: Moenie julle godsdienstige pligte in die openbaar nakom om deur mense gesien te word nie, want dan kry julle elkeen geen beloning van julle Vader wat in die hemel is nie. So Jesus werk hier en hy kom sê, hoorie, wil jy die aandag van mense hê? Of wil jy die aandag van God hê? As jy die aandag van mense wil hê, dan doen jy goeders in die openbaar. Hoeveel video's het ons nie in hierdie tyd gesien van mense wat kos uitdeel, dan sit hulle dit op sosiale media. Luister, die Here sê, jy het jou beloning by mense gekry, jy het jou beloning klaar weg. As jy Godse beloning wil hê, dan doen jy goeders in die geheim, jou linkerhand moet nie weet wat jou regterhand doen nie, en God sal vir jou beloon. So die Here sê, wanneer ek gee, wanneer ek vas en wanneer ek bid, sal die Here jou beloon, maar hy sal jou dit beloon. Jy doen dit in die geheim en die beloning kom van hom af. En dan kom sê hy in vers 5, verder as jy bid, moet jy nie soos die skynheiliges wees nie. Hulle hou daarvan om in die sinagoges en op die straathoeke te staan en te bid, sodat mense hulle kan sien. Dit verseker ek julle, hulle het hulle beloning klaar weg. Nou, die Jode het gebruik gehad om eerstens hardop te bid en dan tweedens het hulle sekere tye en plekke gehad wat hulle gebid het. En jy kom byvoorbeeld in die sinagoge en op sekere straathoeke kon jy gebid het. En nou sê die Here, luister, as jy bid om mense se aandag te trek, dan het jy jou beloning klaar weg. Het julle al mense ontmoet wat, hulle kan 'n dooie donkie lewend bid, nee, en hulle bid mooi en hulle bid lank. En Jesus kom sê, luister, ons bid nie om mense te beïndruk nie, hierdie is gesprek met God. Gebed is net eenvoudig om jou hart met God te deel, om met hom te praat. En dit hoef nie lang te wees nie, of nie mooi woorde te wees nie, en dit kan maar kort en redelik eenvoudig wees. En dan sê hy in vers 7, wanneer jy bid, moet jy nie soos die heidene wees en 'n stortvloed van woorde gebruik nie. Hulle verbeel hulle gebede sal verhoor word. Kan jy in die Ou Testament onthou, daar in 1 Konings 18, Elia het 'n stand-off met die Baal-profete, dis hy teen 850 Baal-profete. En daai manne trek al los, hulle bid die hele dag lank, hulle slat, hulle sny, hulle bid die hele dag, hulle het al hierdie verskriklike lang gebede en hierdie formules wat hulle uiter, en toe staan Elia op en hy bid so kort, spastiese gebedjie, maar die Here antwoord met vuur, daar uit die hemel uit. So die Here sê, hoorie, ons gebede hoef ook nie lank of indrukwekkend te wees nie, dit moet net opreg en uit die hart uitkom. En dan sê hy, so moet julle bid. Ons Vader wat in die hemel is. Onthou nou, as jy 'n Jood was, jy het soveel eerbied en respect vir God se naam gehad, dat jy nie eers sy naam oor jou lippe genoem het. Hier kom Jesus en hy gebruik die woord, die Arameese woord, Abba, Papa. Dis intieme taal hierdie. En wat sê die Here? Hy wil daardeur vir jou sê, hoorie man, jy het 'n goeie God, 'n liefdevolle Vader wat vir jou sal sorg. So die oomblik as jy jou oë toe maak, dink daaraan dat jy 'n liefdevolle hemelse Vader het wat vir jou sal voorsien. En dan sê hy, so met julle bid, laat u naam geheilig word, laat u koninkryk kom, laat u wil ook op die aarde geskied. Jesus leer vir ons 'n kort gebed, dis nie 'n formule gebed nie, my oupa het altyd gebid, Seën Vader wat ons eet en laat ons nimmer naam vergeet. Ek het op stadium gewonder of die Here Nederlands is.
onze Vader is niet een formule nie. Nou, dit is twee dele. Die eerste drie dele gaan oor God en die volgende drie dele gaan oor jou en my. En hy sê, jy bid eerst oor Godse dinge. So, dit gaan oor die Vaderse naam, dit gaan oor Jesus' koninkryk, en dit gaan oor die wil van die Gees. En daai dinge moet jy eerste inbid. Nou, hoe bid ons? Jesus, ons trek los neem, en ons vraag, Here, help me hiermee, Here, doen dit, Here, asseblief, doen dit. Ons vraag so baie, dat ons doen nie hierdie eerste deel nie. Ons bid nie oor die Vaderse naam, oor Jesus' koninkryk, en oor die Geese wil. Ons bid nie hierdie dinge in, dat het sal gebeur nie. So, dit moet ons vertrekpunt wees, daarmee moet ons begin. En dan die tweede deel, is alweer drie dele, maar ons bid eerst oor Godse goed, en dan oor Godse belange, dan oor ons eie belange. En ons krijg dit andersom nie, en dan sê hy, gee ons vandag ons dagelikse brood, vergeef ons oortredinge, en laat ons nie in die versoeking kom nie. Selfs al kry jy een salaris, moet jy leer om een geloof te leef, en dis wat Jesus hier wil onderstreep. Ons moet die Here vertrou vir dit wat ons nodig het. En my salaris gaan net sekere gedeeltes dek, en sy wil en sy destiny vir my gaan baie meer as dit ver. En daarom het ek nodig om in geloof te leef vir my dagelikse brood. Hoeveel van julle bid dat ons nie in die versoeking sal kom nie? Hoeveel van julle bid dat ons verlos sal word van die bose? Dit is belangrijk dat ons dit deel sal maak van ons gebed. So in die grondwet van die koninkryk van God, bid ons eerste vir Godse belange, dan bid jy vir jou behoeftes, dan bring jy jou mislukkings voor die Here, en dan bid jy oor versoekings en teen die bose. So kom ons vat saam. Gee, bid en vas is een wesenlike deel van ons geloof. Beloning is een wesenlike deel van ons verhouding met die Here, maar dan moet ons goed in die geheim doen. Ons vra baie, en ons sê baie jammer, maar hoe baie bid ons dat Godse koninkryk sal kom en dat die Here ons sal verlos van die bose. Kom ons bid saam. Vader, ek bid dat U vir ons sal leer om te bid. Ek bid dat ons mense van gebed sal wees. Maar help ons gebede om opreg te wees, uit die hart uit te kom. En Here, ons storm altyd net so in met Here help en doen dit en voorsien en onderneem en maak gesond en beskerm. Here help vir ons dat wanneer ons bid, dat ons sal begin met 'n dankbare hart en sal begin by U belange, by U koninkryk, by U wil en dat dit eers sal geskied. Heer, ek bid vir elkeen wat luister en seën vir hulle met die keer van die seëninge. Ons bid dit en vra dit in Jesus naam. Amen. Mag die Here julle uit julle sokkies uitseën.